My Woordbou Flippie boek. Elke kind kry so 'n boekie met die aangeleerde klanke. Right, eerste kry hulle 'n paar tellers en jy sê die woord vir hulle en hulle klank die woord uit. Dan klank ons dit hier op die klankbord uit. Kom ons sê, juffrou sê die woord is mat. M-A-T, mat. M-A-T, M-A-T, mat. Wat was eerste? M. Nou gaan soek die kind die klank. M. Haal hom af, bou hom. Bou dit hierso. A. En die laaste klankie is T. T. My woord is mat. Nou skryf die kind mat. Veer dit uit, begin 'n volgende woord. Verander die beginklank M met 'n K. Kom ons kyk, wat gaan ek nou hê? Ek haal 'n M weg. Maklik kan die kinder terugsit. En ek wil 'n K in hê. Nou is my woord kat. Skryf die woord neer. Kom ons maak katte. K-A-T-E. Nou het ons geleer van die meervoud. Nou bou ons K-A-T-E. So nou moet die kind leer, ons het nou dubbel T. K, T, T, dubbel T. En ons het geleer van die E wat 'n U klankie kan maak ook. En daar is ons woordjie katte. En dit skryf ons hom neer. Klaar gebou. Verder ons al ons klanke woordboek. Weer. Sê net gou weer. Lekker al die graad 2 klanke en 3 klanke is ook by.